As jy nou nog dink jou baas gaan vir jou uitkyk, as jy nou nog dink die maatskappy vir wie jy werk is baie happy met jou en hulle gaan vir jou vir ewig daar hou, kyk 'n bietjie wat gebeur hier. Waar moet 30 000 gesinne nou skielik geld vandaan kry? Ons kom nou net van die dokters af. 'n Vinnige besoekie oor die R2000. Wat word van daai families? Wat word van ons Suid-Afrikaners wat so retrench word? As jy nog nie besef dat jy veronderstel is om vir jou 'n tweede inkomste te kry wat jou eerste inkomste kan raak wanneer die pop op die fan strike nie, dan mis jy uit. Ek is Latasha, ek is 'n digitale bemarker. Vir die afgelope 2 jaar werk ek aanlyn en verdien ek dollars hier in Suid-Afrika. Ek het in Oktober meer as R50 000 verdien, meer as wat die gemiddelde salaris is. Kyk na die geleenthede wat daar buite is. Alles is nie scams nie. Actually wil ek jou net help. Een van die dae 'n gratis Canva kursus. Ek gaan leer hoe om met jou eie program vir jou inkomste kan verdien. Sê vir my Canva hier in die comments.